Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. En ons kyk hierdie week na die verskillende vrae wat God ons vra. En 'n vraag vandag is hier uit Eksodus 4 vanaf vers 2 af. Die Here vra dit vir Moses. Hy sê, daarop vra die Here vir hom: "Wat is daar in jou hand?" En hy antwoord: "'n Staf." Nou ek dink jy het al seker boodskappe hieroor gehoor. Die vraag wat die Here vra: "Wat het jy in jou hand?" En wat jy ook al in jou hand het, God kan dit gebruik. Dit gebeur op baie plekke, meer as een plek. Vra die Here een van sy disippels of volgelinge of mense: "Wat sien jy? Wat het jy alreeds in jou hand?" Soveel keer leef ons met verskonings van "maar ek het nie. Ek het nie genoeg geld nie, ek het nie genoeg tyd nie, ek het nie genoeg geleerdheid nie, ek het nie genoeg geleenthede nie." En dan kom die Here terug met hierdie vraag na jou toe: "Maar wat het jy in jou hand?" En dan moet jy kyk na wat het jy al reeds? Wat se gawes, wat se talente, wat se vermoëns? Wat het God al reeds vir jou gegee? En wanneer jy dit wat God al reeds vir jou gegee het aan God teruggee, dan maak hy wonderwerke. Onthou julle die brode en die visse? Wat het julle? Ons het 'n paar brode en 'n paar visse, en God voed duisende. En so kan ons aanhou. Oor en oor vra die Here, kom ons verander net die manier hoe jy na jouself kyk. Jy kyk oor wat jy nie het nie, en God wil hê jy moet leer kyk, wat het jy? En wanneer jy raak sien wat jy het en dit aan God gee, dan maak hy dit meer. So die vraag vandag is, wat is jou verskoning? Wat sê jy jy het nie? En wat sê God? Maar kyk mooi, wat het jy al reeds? En wanneer ek en jy kan raak sien wat ons al reeds het, wat se gawes, wat se talent, wat se besitting, wat se vermoë het ek al reeds, en ek kan dit net aan God teruggee. Dink net wat se wonderwerk kan hy in jou lewe, jou skool, jou werksplek, jou familie doen. So kom ons beantwoord die vraag: wat het ons al reeds in ons hand? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie. U het al reeds vir ons die oplossings gegee. U het al reeds vir ons die middele gegee, die vermoëns gegee om 'n wonderwerk lewe te leef. Maar ons gebruik die verskoning, ek het nie ontvang nie. Here, maak ons oë oop dat ons sal sien wat ons reeds het, en gee ons die geloof en vertroue om dit aan U te gee, en U sal die wonderwerke maak. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.